ontdek die waarheid van die Bybel, die boek Hebreërs hoofstuk 12, deel 210. Ek is professor Hans Redlinghuis van die eerste gemeente van Jafashoa in Suid-Afrika, Pretoria, Montana gemeente. So jy belangstel in enige van my boeke wat ek geskryf het, of die Restoration of the Original Sacred Name Bible, the Rottenham Version, as jy ook natuurlik die Afrikaanse legkaart Nuwe Testamentiese Studiegids Bybel. Dis boek 2, boek 1 is reeds uit, al omtrent 6 maande, 7 maande, 8 maande. Hier is die boek nummer 2, jy sal sien, hy sê boek 2, boek Hebreë, hy sê dis die boek Handelinge, Romeine, 1 Korinthe, 2 Korinthe en Galate. Halleluja, wat 'n voorreg om so 'n boek te kan hê wat vir jou elke ding verduidelik. Jy kan dit sien daar, elke ding verduidelik. Enige vrae, as jy baie welkom, as jy meer wil weet oor die pryse en die beskikbaarheid en so aan, kontak pastorika my vrou 0722 367 124. Gaan na my webtuiste https://jafashoa.co.za. As dit die eerste keer is dat jy na die reeks kyk, baie welkom. Jy het 'n magdom inligting gemis. 209 boodskappe het jy gemis. So ek stel voor, gaan na Hebreërs 1 deel 1 en begin reg voor. Stap die pad, stap in die studie, vat jou tyd en subscribe. Dis baie belangrik dat jy ook die kennisgewing kry van al die nuwe reekse wat deurkom. Halleluja. Jy moet 'n boek, 'n pen en papier byderhand hou en 'n safety belt of twee. Kom ons bid saam. Vader Jaffa, ons kom vanmôre om dankie te sê vir hierdie week wat jy met ons gedeel het in die woord elke oggend. Dat ons dan vanmôre kan staan in die heerlikheid en die krag, nie uit onsself uit nie, maar omdat ons 'n middelaar het in Jafashoa. Hy wie sy lewe afgelê het vir ons, dat ons kan lewe, al het ons ook gesterwe. Baie dankie Vader Jaffa, dat u u seun uit die doodryk uitgehaal het en u vir ons dieselfde belofte gegee het. Daarom wil ek dan vanmôre uitroep en vra, maak ons nou gesed om te staan in die vreese van u koninkryk en laat ons u werk kan doen. Dat ons vanmôre hoor wat die Ruach met ons spreek en dat dit in ons sielsdimensies insink, Vader, en dat dit ons beter Jafiste maak. Ons bid dit in die mooiste naam, die naam bo elke ander naam, die naam Jafashoa. Laat dit so wees. Halleluja, laat dit so wees. Baie welkom by Ontbyt met Prof. Mag vanoggend se studie vir u 'n wonderlike seëning sal wees. Ons gaan klaarmaak met Hebreërs hoofstuk 12 vanmôre. Hebreërs 12, ek wil weer net vers 24 lees. En ons by Jafashoa, die middelaar van die Nuwe Testament, die bloed van die besprinkeling wat van beter dinge spreek as Abel. Abel het oor besprinkeling gegaan in die ou verbond en al die goed. Ons het gekom by die bloedverbond van Jafashoa waar hy ons vrygekoop het. Ons het 'n bloedverbond. Ons het 'n Nuwe Testament. Hy sê daarso in Openbaring, hy staan met 'n kleed wat in bloed gedoop is. Halleluja. Hy staan in 'n kleed wat met bloed gedoop is. Deurdronge is deur sy bloed. Hy het so uitgebloei dat hy nie sy kruis self kon klaardra nie. Simons van die stad Sirene wat Jerusalem toe gekom het vir een of ander rede. Hy was gedwing deur die Romeinse soldate om Jafashoa se kruis te help dra. En wat doen dit? Dit bewys net weer dat hy was mens en hy was bonatuurlik. Die menslike liggaam was uitgedelg. Hy was uitgebloei gewees. En dis hoekom men 'n kleed van bloed gaan sien in Openbaring.
Julle wil nie op die aarde wees in daardie tyd nie. Maar ons het 'n middelaar in 'n Nuwe Testament. En daar is nou gesegde wat sê, nobody can make me doubt it, not even the Satan. Ons naam is herstel in die boek van die ewige lewe. En ons staan in die beloftes, in elke belofte van die woord van Jahwe. Halleluja. Hy sê in vers 25, pas op dat julle hom, dis Jahashua, kyk my vingers, hom wat spreek nie afwys nie. Hoe spreek hy? Spreek deur die Ruach. Hy spreek deur die Ruach. Hy spreek nie meer deur profete nie. Gaan kyk Hebreërs 1 vers 1 en 2 sê, in die oudheid het Vader gespreek tot die volk van Israel deur die profete, maar vandag spreek hy tot ons as die bruid deur die Seun en die Ruach. Halleluja. Pas op dat julle hom Jahashua wat spreek. Hy praat elke dag met ons deur die Ruach HaKodesh. Halleluja. Dat julle dit nie afwys nie. Want as hulle nie ontvlug het nie, wat hom afgewys het toe hy op die aarde 'n goddelike of 'n bonatuurlike waarskuwing gegee het. Daai wat hom weggewys het, daai wat hom gevloek het, daai sinagogiese skynheiliges wat hom met klippe wou doodgegooi het, wat hom veroorsaak het dat hy aan die kruis hou vasgeslaan is. Hulle die bo, ek wil nie sê woord goddelik gebruik nie. Ek wil sê bonatuurlike waarskuwing wat ek hom gee. Veel minder ons wat ons van hom afkeer. Die woord sê, as ek my rug op Jahashua sou draai, wat sy lewe vir my kom aflê, gaan dit erger wees as die ouens 2000 jaar gelede. Hoekom? Want die Ruach werk in ons elke dag. Daai ouens was nog vasgevang in die 613 wette van Moses. En dit moes nog oorbruggings en oriëntasie wat moes plaasvind vir hulle om by Johannes die onderdompelaar se boodskap uit te kom. Wat sê, daar's die lam van Jahwe, weet nie werders om sy skoene vas te maak nie. Hulle moes daai een absorbeer. Want hulle het by 613 wette geleer. Geleef. En hier praat Johannes die onderdompelaar op die doper. Hy sê, daar's die lam van Jahwe, ons Elohim. Daar sê hy wat die profete van gepraat het, Jahashua. Hulle het al daai, ek wil amper sê, redtyd wat hulle moes deurwerk. Maar ek en jy het nie. Vandag is dit godsdienstige dogmatiek wat gaan veroorsaak dat baie mense eendag in die hel gaan brand. Hoekom? Want die mense kry nie oorwinning oor daai verslawing en verouderde dogmatiek nie. Hulle bly lewe en dit wat die katolieke kom skep het deur middel van protestantisme. Ek staan nie vandag meer in protestantisme nie, ek staan in jafisme. Halleluja. Want hy sê daar so in 1 Petrus 4 vers 16, ons is jafiste, volgens die restoration of the original sacred name Bible. En wanneer ons natuurlijk by die vertaling kom van die Leggaard Syriacus Bybel, gaan jy dit lees daar so. En ek het al in hierdie eerste twee boeke wat uit is, seker al 100 keer die woord jafis en jafiste gebruik. Halleluja, wat 'n voorreg, ek is 'n jafis. En Paulus sê, ek skaam my nie vir die evangelie van Jahashua nie. Om 'n jafis genoem te word, ek skaam my nie daarvoor nie. Dit is 'n krag van redding deur Jahashua se bloed vir elkeen wat glo. Glo u vanmôre? Glo u vanmôre? Pasop dat jy hom nie afwys nie, want hulle het hom weggewys terwyl hy 'n bonatuurlike waarskuwing gebring het. Veel minder ons wat ons van hom afkeer nou dat hy uit die hemel spreek. Vandag spreek hy uit die hemel uit deur die Ruach. Hy spreek tot Suid-Afrika. Hy spreek tot die wêreld. Hy spreek tot u en my. En daarom moet ons in heiligmaking lewe.
Hy sê toe hy in vers 26 sy stem, hy sê, toe het sy stem die aarde geskud. Daai sy moet sekerlik 'n hoofletter wees, maak hom 'n hoofletter met jou pen. Toe het sy stem die aarde geskud. Maar nou het hy beloof en gesê, nou daar's hy met 'n hoofletter. Sy moes mos ook met 'n hoofletter gewees het. Maar nou het hy beloof, dis Jahashua, en gesê, nog eenmaal laat ek nie alleen die aarde nie, maar ook die hemele bewe. Hoe gaan die hemele bewe? Deur middel van die slag van Armagedon. Die atoomvuurpyle en al die goed wat geskud gaan word, gaan die affirmative, die eerste, die heelal, gaan hy uitmekaar uitruk. Die woord sê so. En hierdie woord nog eenmaal wys duidelik op die verandering van die wankelbare dinge wat geskape, wat as geskape dinge, sodat dit onwankelbaar kan bly. Ons is geskaap, ons is geformeer. Ons het die natuur van die mens in ons. Ons is wankelbaar. Ons het foute, nie een is flawless nie. Ons het foute. Maar voor Jaffa staan ons asof ons nog nooit gesondig het. Het jy dit geweet? Elke keer wanneer u bid en u Jaffa vra om vergifnis van die sondes en oortredinge, het sy deur woord, daad, gedagte of handelinge. Ek hou van dit. Vir daai oomblik staan jy voor Vader Jaffa asof jy nog nooit gesondig het. Is dit nie wonderlik nie? Hoekom? Want die bloedkant van Jaffa so maak net so opnuut. As daar iets op my bruilofskleed was, dan word ek gedraai cleaning, net sommer so. Halleluja. Dis nie 'n ritueel wat jy deur gaan en jy klop geld voor moet betaal nie. Dis net so. Hy sê, roep my aan in die dag van benoudheid, ek sal jou uithelp. Die kondisie is, jy moet my eer. Jy moet hom eer. Vers 28 sê, daarom, omdat ons 'n onwankelbare koninkryk ontvang. Nou daardie onwankelbaar moet 'n hoofletter wees en koninkryk is Jaffa se koninkryk. Dit moet sekerlik 'n hoofletter wees. Maak dit hoofletters met jou pen. Daai ons is die Jaffiste. Die bruid van Jahashua. Daarom, omdat ons as Jaffiste 'n onwankelbare koninkryk ontvang, is u vanmôre deel van daardie koninkryk. Ons het deur basies deur die boek Hebreërs gestap. Daar's een hoofstuk oor, hoofstuk 13. Ons is aan die einde van hoofstuk 12. Staan ons vanmôre in 'n wankelbare koninkryk? Asof is dit ons partykeer wat wankel? Die Bybel praat van die storm en die winde van veranderinge wat teen jou sal aanwaai. En dis wanneer ek jy moet staan in die sewe pilare van die fondasie van die Jahviste volgens die woord. Omdat ons onwankelbare koninkryk ontvang. Dit wat ons gekry het. Ons is gebou op die rots van alle eeue. Ons name is herstel in die boek van die ewige lewe deur sy bloed aan die kruishout van Golgotha. Hy sê, omdat ons 'n onwankelbare koninkryk ontvang, het u vanmôre deel van daai koninkryk. Ek wil vir nou vra. Ons is nou by die waterskeiding. Dis 'n ja of 'n nee. Dis nie 'n ja nee nie. Dis 'n ja of 'n nee. Is u vanmôre deel van hierdie onwankelbare koninkryk? Dis vir hierdie koninkryk wat hulle jou keel sal afsny. Nie na die wederkoms nie. Daar kom moeilike tye. Ek praat nie eens van die parousia na die parousia nie. Die ouens wat hulle lewens daar gaan gee, gaan Openbaring 6 vers 9, dis ouens wat in die kerk gesit het en gedink het hulle maak dit, wat dit nie gemaak het nie. Tradisies en oorlewering. Ek praat van jou as 'n Jahvis vanmôre.
Is jy bereid om jou lewe te gee? Omdat jy kan sê, ek is 'n Jafis in murg en been. Maar anders sê, as jy my so snyd, dan sê loop die vis, ne? Net 'n grapjie. Ons is onwankelbaar in sy koninkryk, waarin ons gestel het. En dis hoekom die woord sê, ons sal pilare in die tempel van sy vader wees. 'N Pilaar is 'n onwankelbare ding. Dis gegrond op 'n fondasie. En het hou iets anders te op. Maar hy sê, ons sal sy naam en sy vader se naam op ons voorhoofd hê as pilare. Daarom, omdat ons 'n onwankelbare koninkryk ontvang, laat ons dankbaar wees. Ons breek nie vanmôre oor dit nie. Ons is net dankbaar. En so Jahwe welbehaaglik dien. Daai welbehaaglik dien beteken uit volle bors uit. Uit heerlikheid. In dankbaarheid. Met eerbied en vrees. Ons is dankbaar vir die boodskap wat Jahwe vir ons gebring het. En ons loop nie in breek met dit nie. Ons lewe in 'n onwankelbare koninkryk met dankbaarheid en ons wil hom in welbehaaglikheid dien met bevrees eerbied ons eer en ons aanbid hom in sy heerlikheid, want ons Jahwe is 'n verterende vuur. En weet jy wat, hy laat nie met ons speel nie. Wanneer jy nou die boek Openbaring kyk en jy sien die dinge wat hy doen na die sesde seël en die skale uitgegooi word, dan kom jy agter, hy laat nie met ons speel nie. Hy is 'n verterende vuur. Vir ons as bruid vanmôre, ons vrees hom nie, want hy is nie vir ons 'n verterende vuur nie. Hy is ons Vader. Hy is ons Vader. Wat 'n verskil is dit? Die een het vrees en die ander een het heerlikheid. Ek is so bly. Ons kan ons hande opsteek en sê, ons eer hom, want hy is ons Vader. Tot maandagoggend, as Jahwe lewe en gesondheid spaar. Maranatha, Jahwe Shua kom weer. Halleluja.